Ek hoop dat toe ons gesing het, God is hier teenwoordig, dat jy dit ook geglo het wat jy gesing het, dat God hier teenwoordig is deur sy gees. My gebed is dat jy mag welkom voel in sy teenwoordigheid en mag ons die nabijheid van die Here geniet vandag, mag het vir ons goed wees, dit wat ons sal lees in Psalm 73 vandag en ook in die rest van die week. Baie welkom by die eredienst vandag. En indien jy online inskakel, hoop ons ook dat jy welkom voel, so vinnig voor die diens geloer, en daar is 'n hele aantal mense wat ook ingeskakel het. Verlede week het die krag wat afgegaan het, ons rekenaar seer gemaak, en dis hoekom u by die huis die online beeldsending verloor het, so ons is in groot geloof en vertroue vandag hier, en glo dat die Here vir ons ook sal voorsien. Ek glo dat jy ook in jou hart 'n groot stuk dankbaarheid en vreugde beleef het met die wonderlike reën wat ons gekry het hier oor die naweek en dit lyk vir my dit het wyd gereën ook in die opgaargebiede. So kom ons onthou ook om vir die Here dankie te sê en om aan hom die lof en die eer te gee vir sy voorsiening ook op so 'n manier hier by ons. Ons is 'n gemeenskap van gelowiges wat by mekaar kom. Wonderlik, dis ons tweede erediens wat ons hier in die kerkgebou kan hou. En ons glo die Here gaan ook in die toekoms vir ons voorsien. Maar omdat ons 'n gemeenskap is en oral waar ek met mense te doen kry, sê hulle, Jesus, maar ons mis om by mekaar te kom. Ons mis het om Sondag hier te wees. So daarom is dit vir ons belangrik
dat ons daarom net so vinnig van mekaar hallo waai, onthou ons mag jy groet nie, ons mag jy omhels nie, so waai net, nou die voordeel daarvan is, jy kan vir iemand achter in die kerk waai, en dan as jy klaar gewaai, jy draai gewoon om naar die camera toe, en waai ook net gauw vir die mense daar achter asseblief. Ek wil graag so hier in die begin vra dat jy iets prakties saam met my sal doen. En ek denk het gaan vir ons so die eredienst inlei. Wat ek vir jou wil vra om te doen is, om op te kyk en met jou vinger cirkels te maak wat kloksgewys gaan in die richting van 'n horlosie. En as jy dit doen, dan moet jy dieselfde beweging hou met jou vinger en afkom van boaf kyk. Sê julle dit gou saam met my doen. Julle by die huis kan dit ook probeer. Kyk op en maak 'n klokswyse of in die rigting klokswys, nê, nee, sirkels en dan hou jy oog en maak dieselfde beweging. Dit lyk baie snaaks hier van vooraf. Almal se sirkels is hier dieselfde nie. En as jy afkyk, wil ek weet watter kant toe gaan die sirkels nou? Antikloksgewys, nê. Nee. En dis presies die ding. As ek op 'n sekere manier kyk, gaan hy kloksgewys, en as ek anders kyk, vanuit 'n ander hoek, nou wil julle kyk of dit waar is, ek sien die mense, wat het nie reg gekry het nie, want ek moes dit ook oefen by die huis, dat ek my vinger nie omdraai as ek die kant kom. Antikloksgewys, nee, afhangende van hoe ek kyk, lyk het anders. En ek glo in my hart, dis waarheen die Here vir ons lei vandag. As jy dit reg doen, verander jou vinger nie die rigting nie, jou oë het nie verander nie, maar jou perspektief het verander, en toe lyk dit anders. Dit het verander van onder na bo kyk, na van bo af kyk. En ek dink Psalm 73 help vir ons om ons perspektief op 'n paar goed in die lewe te verander. En die belangrike ding is, dat ons perspektief verander wanneer ons in die teenwoordigheid van God is. En dit neem my vir 'n foto na Psalm 24, toe wat ons so goed ken, want in Psalm 24 vers 3 vra die psalmdigter, wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Wie mag in die teenwoordigheid van God inkom? Is dit enig iemand? Is dit net seker is? Vers 4 antwoord, die een wie sy hande rein is en wie sy hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen valse eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God, sy redder, sal reg aan hom laat geskied. Nou ek weet nie van jou nie, maar as ek streng volgens hierdie gaan, dan het ek, Pieter, nie die reg om in God se teenwoordigheid te verskyn nie. Maar, dit vat my na 'n tweede gedeelte toe in Hebreërs 10. Dit is in Psalm 24, en waar ons vandag is, stuur God sy enigste seun aarde toe, om te kom sterf van die kruis. En dit maak dat ek vrye toegang het tot God, Hebreërs 10 van vers 19 af. Broers en susters, vriende, gemeente, allemaal wat ingeskakel is, ons het dus nou deur die bloed van Jesus, die kruisdood, nee, vrye toegang tot die heiligdom, tot God se teenwoordigheid. En dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, jy onthou die voorhangsel skeer, toe Jesus sterf aan die kruis, dit is deur sy liggaam. En terwyl ons hom ook as 'n groot hoëpriester oor die huis van God het, laat ons, en hier is die uitnodiging vir vanoggend, laat ons tot God nader. Laat ons in sy teenwoordigheid ingaan. Daarom die liedere aan die begin, die kerkklok wat lui. Laat ons tot God nader met 'n opregte hart, en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van die skuldige gewete. So al weet ek het nie die reg nie. Maak Jesus dit vir my moontlik. Laat ons styf vashou in die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor, tot liefde en goeie dade. Dit maak dat ek jou vanoggend kan groet met 'n seëngroet, vir jou kan verwelkom in die teenwoordigheid van die Here. En dit in die volgende woorde, ek groet elkeen van u
In die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Hy wie gister, vandag en morgen en tot in alle eeuwigheid diezelfde is. Hy wat ons groet met vrede en met genade. En wat ons dagelijks laat vorm volgens sy beeld. Amen. Also God Dankie aan ons muziekspan, dankie vir julle voorbereiding ook, terwijl hulle gaan sit, dalk net sommer so'n woord van dank ook aan ons data mense daar achter, die klank, die is een magdom goed wat eeuweskielik in die eredienst moet saamkom, so baie dankie vir julle elkeen se bydra, en elkeen wat achter die skerms voorberei, die personeel, die mense by die deure, die voorbereidings in die week, baie dankie daarvoor. Vrienden, ek wil jou nooi om saam met my jou Bybel oop te maak by Psalm 73 vir vandag. Psalm 73, ons gaan uiteindelik die hele Psalm lees, en ek gaan so gedeeltes lees, en dan gaan ons hoor wat die Here daarover sê, en dan gaan ons die volgende deel deurwerk, so ek wil regtig vir jou uitnooi om jou Bybel oop te hou by Psalm 73, dit sal ook op die bord verskyn, soos wat ons deur Psalm 73 lees. Voor ons het gaan lees, ek sien nie veel van die kinders hier vandag nie, maar die wat hier is, ek sien daar sit twee en hier sit een, ek weet nie van die voorhuis is nie, as julle daar is, baie welkom, en as daarin is wat ingeskakel is saam met mense by die huis, kinders, dis lekker, ons hoop een van die dae dat ons meer ook van julle sal sien.
Maar ik wil nog een illustratie doen, wat ik denk ook verder voor ons gaan helpen, voor alles ons bij Psalm 73 zal komen. Emmy, ik wil vooraf jy, my gou sal kom help, asseblief, en bring vir ons die sanitizer saam, asseblief, want ik ga aan jou hand moet vat, en ik mag niet. Kan ik maar aan sy hand vat, mama? Goed. Emmy, maak eens jou hand skoon. Dankie. Daar is hy. Ons moet onthou om te saniteer. Nee, goed. Ons gewone manier van groet natuurlijk is om je hand uit te steken en mekaar te groet. Wel, je hand is nou lekker glibberig, maar enige van ons kan makkelijk los. Nee, Emmy, probeer gewoon los. Oké, okay, dit gebeurt baie makkelijk. Bij geleentheid in die geschiedenis heet mensen mekaar eerder so gegroet. Van daar om mijn arm, daar is hy. Met so groet. En ik denk, dit is baie moeiliker om nou los te komen. Wanneer Psalm 73 iets praat van God wat mij vasthoudt of mijn hand vasthoudt, dan denk ik aan ons aan hierdie beeld denken. Is een beeld wat uit die EE3 komt, die van die wat EE3 gedoen het in die leven. Is dat ons moet denken aan God wat ons vasthoudt en ons hand vasthoudt op zo'n manier. Want ons is maar mensen en ons is sondige mensen en heel dikwijls gaan ek ook dalk die Here se hand los. En Asaf in Psalm 73 het 'n belydenis om te sê, maar Here, steeds hou u my regterhand, die directe vertaling is my regterhand vas. Al raak ek beteken so 'n bietjie verlore, al kyk ek 'n bietjie vas in die goed van hierdie wêreld, hou God nog steeds vir ons vas. Ongeag hoe ek voel, ongeag of ek voel of ek in die dak vasbid, of die Here ver is of nabij, hoop ek kan ons hierin vashou vandag, dat God vir ons vashou. Ons rechterhand vassen. Dank je, Emmy. Je kan weer jou handen skoon maak as jy wil. Ek glo jy wil. Dat is een goeie getuienis, hoor. Sit hom vir ons weer daar by die deur neer, asseblief, Emmy. Baie dank je. Weet jy, dit is dieselfde. Die van die wat klein kinderkies het, wat net begin loop. Misschien vat ek jou nou ver terug. Ergens wil kinders op een lijn of op een paal of een ding begin loop. En jy weet voor jou siele gaan afval. Maar die oomblik as jy nader kom, en jy hou die handjie vas, dan kan hulle loop op die lijn, sy paadjie se rand, of op die paal. Mag jy dalk vandag weer beleef, dat die Here jou hand vashou, mag jy dit weet, mag jy dit glo, mag Asaf sy Psalm 73 vir ons lei, om ook dit te weet. Nie net in die rest van die dag en die week nie, maar vir ons leven wat voor lê. Voor ons het gaan lees, kom ons, maak die oë toe, Leandra gaan vir ons een gebed lees, voordat ons saam Psalm 73 gaan lees. Here, die woord is soos een swaard met twee snijkante. Dit val die lig, dit laat die lig val op die diepste gedagtes en emoties in ons leven. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van ons hart. Gees van God, voor die woord is niks onsigbaar nie. Alles lê oop en bloot voor die oë. Kom, Gees van levende God, maak ons levend deur die woord. Ontmoet ons waar ons vandag is. U ken die twyfel, ons vrae en ons onsekerhede. Leer ons vandag wat geloof is. Meer nog, leer ons hoe u teenoor ons is. Laat ons u nabijheid ervaar, want dit is voor ons goed om nabij u te wees. In Jesus naam, amen. Mag ons die goedheid van Godse nabijheid beleef ook in die lees en die oordenking van sy woord. Daniel Simonson skryf in sy boek, Where is God in my suffering, dat christene in een sekere sin dikwijls meer negatief reageer op ongunstige gebeure in ons leven. Dan skryf hy verder oor die rede daarvan, dat diep binnen in gelovige mense, en ek weet dis nou vir algemene, maar diep binnen in, is daar hierdie vertrouwe, hierdie geloof in Godse se getrouheid, dat hy enige onaangenaamheid van ons sal, onaangenaamheid in ons leven sal weghou. Ons glo diep in ons hart, dat ons geloof amper soos 'n versekeringspolis is, wat hartseer en die swaar van die lewe so 'n bietjie van ons sal weghou.
En ons leesgedeelte soos Psalm 1 wat sê, dit gaan goed met die mens wat sy vreugde vind in die woord van die Here en hy dag en nag oordink. En dan doen ek dit. En ons ken die bekende Sefanja 3:17 waar die Here sê, ek weet wat ek vir jou beplan. Ek het vir jou toekoms, ek het vir jou verwagting, voorspoed. Maar dan skryf Asaf, my belewenis is anders. Dink 'n bietjie oor die goed wat ons beleef het en in die nuus gelees het die afgelope ruk. Daai gruisame moord van Brendan in die Vrystaat. Die reaksie van die boeregemeenskap. Ons het onlangs hierdie wrede optrede by Fairview Resiesbaan gesien. Die nuus is vol van Edwin Saudi van Blackhead konsultante wat homself verryk het uit tenders, tientalle luukse voertuie, luukse eiendomme gekoop het, besit het. En dit terwyl eerbare, godvreesende, eerlike belastingbetalers, mense wat elke Sondag die afgelope ruk die diens gekyk het, dalk selfs hier sit vandag, sukkel om die punte by mekaar te hou finansieel. Miskien spreek die volgende voorbeeld tot ons jonger mense om hard te leer vir 'n wiskundetoets of daai varsity eksamen. Maar dan die klomp ander mense wat ek kan sien, hulle lewe getuig van mense wat nie in die Here glo nie. Mense wat nie hulle ouers respekteer nie. Hulle is die mense wat goed doen. Hulle is die mense wat beter punte behaal of in 'n hoër span gekies word na ek deur die hele lockdown geoefen het. 'N Egpaar wat maand na maand bid, Here, ons wil so graag 'n kind hê. En dan ry hulle in die buurte rond. En die kinders hardloop onversorgd rond. Here, hoekom nie ek nie? En is hierdie teenstrydigheid, hierdie kontras wat ons beleef, wat Asaf beleef het in Psalm 73, wat ek jou uitnooi, lees het saam met my van vers 1 tot vers 12 eers. Dit begin op dieselfde trant waarmee ons nou begin het. God is vir Israel baie goed. Vir die wat rein van hart is. En dan skryf hy, toch het ek hieraan begin twyfel, ek het byna koers verloor. Die direkte vertaling sê, my voete het amper gegly. Want vers 3, ek het die hooghartige, goddeloos is met afguns beheen, toe ek hulle voorspoed sien. Dan vers 4, nou vertel hy, wat het hy waar geneem? Hulle het geen kwellings nie, hulle is sterk en hulle is gesond. Hulle het nie sorge soos ander mense nie, hulle het nie teespoed soos ander nie. Daarom hang die trots aan hulle soos 'n halsnoer en kleef geweld aan hulle soos 'n kleed. In die weelde van hulle voorspoed matig hulle enigiets aan. Smalend stook hulle kwaad, hooghartig dreig hulle met geweld. Hulle laster teen die hemel en beledig links en regs op die aarde. En tog, vers 10, hang die volk hulle aan en drink gretig hulle woorde in. Hoor jy dat hierdie psalm maar net vir vandag ook geskryf kon wees? Dat dit vir ons ook van waarde is vandag? Vers 11, hulle vra, hoe sal God dit uitvind? Hoe sal die Allerhoogste dit weet? En dan vers 12 is so 'n opsomming van dit wat in die eerste paar verse geskryf is. Hy sê, dit is hoe die goddelose mense is. So gaan hulle onverhinderd voort om rykdom op te hoop. So, Asaf kyk na die lewe, soos wat ons ook na die lewe kyk, en hy sien hierdie oënskynlike teenstrydigheid. Hy beleef dit in sy hart, hy dink dit in sy gedagtes. En dan gaan hy verder in vers 13, hy sê, maar nou kyk ek daar, nou kom het so 'n bietjie nader na my toe, hy sê, dat ek die kwaad vermy en met 'n eed my onskuld verklaar het, het niks gehelp nie. Here, dat ek gebid het vir hierdie toets, het niks gehelp. Here, waar is my geloof en my vertroue in hierdie ding wat ek voor u kom neersit het, wat oor my pad gekom het? Dit voel vir my dat dit niks gehelp het. Here, wat van al die gebede vir ons land en ons gevoel van onveiligheid? Wat help dit? Dis waar Asaf is. Vers 14, want elke nuwe dag het vir my teenslae gebring en elke nuwe môre straf. So amper asof Asaf wil sê, dit help jy om te glo nie. Kom ek kyk rondom my.
Wat is aan die gebeur? Maar dan, net voor Asaf sy geloof en vertrouwen in God verloor, net voor hy oor die randjie van ongeloof gaan, dan gebeur hier iets. Dan is hier 'n draaipunt wat kom. Vers 15. Maar, teenstelling, nee, maar. As ek so aanhou praat, sou ek die verloon wat aan u behoort. Wie is die wat aan u behoort? God se volk, God se kinders, die wat in hom glo. Gemeenskap van gelowiges, hier is ons. Ons gaan nou daarna toe terugkom. Ek lees weer vers 15. Maar as ek so sou aanhou praat, sou ek die verloon wat aan u behoort, vers 16. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan. En was het vir my bitter moeilik. Totdat vers 17. Totdat ek in die heiligdom van God ingaan. In die teenwoordigheid van God ingaan. Kan ons net daar in die helfte van vers 17 eers onderbreek. Jy kry nou die trant van die psalm. Kyk na die wêreld. Wat help het? En dan gebeur hier iets in hierdie verse met Asaf. Nou wat is dit wat gebeur? En ek dink dit is vir ons belangrik. Die eerste is, Asaf besef, hy is deel van 'n gemeenskap. Hy is deel van God se volk. Hy is deel van 'n geloofsgemeenskap, die een wat aan die Here behoort. En Asaf besef, maar as ek so aanhou dink en so gaan praat, dan gaan dit 'n invloed hê op die ander wat aan God behoort. En net nou lei dit tot hulle twyfel en ongeloof. So ek dink dis 'n sterk saak uit te maak om te sê, 'n geloofsgemeenskap, hier waar ons is, vir u wat aanlyn ingeskakel is, die wat dalk nie by ons kan wees om watter rede vandag nie, en so is daar geloofsgemeenskappe reg oor die wêreld wat ontmoet. Dit is belangrik. Want dis hier, in ons kontak met mekaar, hier waar ons mekaar ontmoet, wat ek vra, waar was jy? Ek het jou gemis. En net daar, keer dit iemand om oor die randjie van ongeloof te gaan. Dis saam met mekaar waar ons kontak het, het sy dit op WhatsApp is, op Facebook, op watter manier ook al, of ons in kleiner groepe by mekaar kom, wat ons solidariteit het met mekaar se situasies en omstandighede, en ek besef, wow, dis nie net ek nie. Ander beleef het ook so. Dis nie net ek in my klein wêreldjie nie. Dis hier waar ons saam lees op 'n Sondag en saam bemoedig word. Ons saam God beleef. Want die gemeenskap is 'n gawe van God en God weet, ons het mekaar nodig. Anders kan ons maklik soos Asaf op die randjie van ongeloof te lande kom. En ek weet die pandemie het bietjie ons fisiese gemeenskap van ons kom steel. Maar waar veilig en waar moontlik hoor ek ook, dis belangrik om moeite te doen. Want ons is saam die liggaam van Christus. Dis die eerste ding. Die tweede wat gebeur met Asaf, en dit het ons gelees, die eerste woord van vers 17, totdat hy in die heiligdom van God ingegaan het. Kan ek jou net gou op iets anders wys? Tot en met vers 14, dan praat Asaf oor God in die derde persoon. En ewe skielik hier van vers 15 af, dan praat hy met God. Vers 15 lees ons, dit behoort aan u. In die teenwoordigheid van God, in gebed. Ek en jy gaan nie na heiligdom, 'n tempel soos wat daar was in Jerusalem nie, maar dis die Ou Testamentse manier om te sê, dis in God se teenwoordigheid, en nou het ons Hebreërs 10 aan die begin gehoor, ons het vrye toegang tot die teenwoordigheid van God. Hier waar ons by mekaar is, is ons in die teenwoordigheid van God. Daar waar jy in die week jou Bybel vat, of jou dagstukkie boek, of die app op die foon, YouVersion, jy gaan raak vir 'n oomblik stil, jy lees God se woord, jy bid, jy dink, en laat toe dat die Heilige Gees met jou praat, dit is in die teenwoordigheid van God. Ons weet, God is elke oomblik van elke dag by ons teenwoordig. Ons leef in daardie kragtige teenwoordigheid van God. Maar ons het nodig om partykeer soos Asaf, doelbewus, saam met die Here tyd te spandeer. As jy goed in die lewe te veel raak of persoonlike omstandighede, dan wil ek vir jou sê, maak soos Asaf, gaan maak daai tyd.
Want daar gebeur 'n wonderlike ding wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here is. Ons perspektief verander. Dit gebeur met Asaf. Jy kan het saam met my lees, Asaf se perspektief verander op 3 gebiede. Die eerste is vers 18 tot 20, verander Asaf se perspektief oor hierdie goddelose mense. Onthou wie is dit? Dis die mense na wie jy gekyk het en denk, wow, kyk daai lewe, ek wil het ook hê. Dit gaan goed, hulle kry die kanker nie, hulle beland in die hospitaal met COVID nie. Sy perspektief verander. Ek lees net gou die laaste sin van vers 17 en dan vers 18. Uit in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is, vers 18. U laat hulle op gladde plekke loop. U laat hulle ondergaan deur hulle eie geknoei. In 'n oogwink word hulle iets afgrysliks. Gaan hulle ten gronde en tref 'n verskriklike einde hulle. Net soos 'n droom wat ophou as 'n mens wakker skrik, so verdwyn hulle, Here, wanneer u ingryp. Asof sy perspektief verander om te sê, hierdie ouens is sterk en gezond en hulle is voorspoedig. Toe hy in die teenwoordigheid van God kom, toe besef hy, hierdie ouens is soos 'n bok wat op 'n gladde plek loop. Hulle gaan val. Deur hulle eie toedoen, deur hulle eie geknoei, hulle eie inhaligheid, hulle eie selfsugtigheid en liefdelose optrede. Hierdie oënskynlike voorspoed gaan verbygaan. Een of ander tyd gaan die wiel draai. En hulle sal moet rekenskap gee by God. So wat verander? Asaf kry hy ewigheidsperspektief. Nee? In plaas van vaskyk in hierdie lewe, sien hy maar, hierdie lewe is so kort in vergelyking met die ewigheid. Ek sien deur hierdie lewe, ek sien deur hierdie goed, wat die wêreld vir my wys. Ek sien daar's nog 'n lewe wat kom en vir daai lewe wil ek reg wees. Vir daai lewe saam met God sien ek uit. Dit is die lewe waarvoor ek myself nou gereed maak, want op hierdie wêreld en hierdie wêreld is ek maar 'n bywoner. Ek het reeds ewige lewe. Ek moet nog daar kom. En toe Asaf dit begin sien, toe sien hy hierdie goddeloos is. God sal met hulle afreken. En as dit nie 'n lekker kry van dan, ja, pas op, die Here gaan vir jou pak slaag gee nie, is om te vertrou dat God se oordeel reg en regverdig is. Miskien is dit die nuwe perspektief, wel, die minste wat ek moes aanneem en nog steeds inoefen, sê hierdie goed gaan verby, soos 'n droom. Daar is iets beters wat wag. Ewigheidsperspektief. Volgende ding van vers 21 en 22 is dat Asaf in die teenwoordigheid van God, onthou dis waar hy is, ook 'n nuwe perspektief op homself kry, vers 21. Toe ek verbitter was en vir onreg gevoel het, vers 22, was ek dom en sonder insig. Soos 'n redelose dier het ek my teenoor u gedra. Die direkte vertaling het so 'n mooi vertaling te sê, toe my hart aan die gis was en my niere deurboor. Die Ou Testament het manier gehad en sê, my niere is ook in die sentrum van my lewe, soos wat ons van die hart praat, nee, so in die wese van my lewe. Toe my hart aan die gis was, is dit nie maar baie hoe ons maak nie. Dat my hart gis oor hierdie ander goed, en ek kyk so vas in hierdie goed van die lewe, hierdie teenstrijdighede, dat ek mag voel soos Asaf, die Here het my nie steek gelaat. Het my gelos, my hand gelos, het my vergeet. Want daar hierdie voorbeeld, dan was dit nie God nie. Dit was ek self. Bekende teoloog van Roeler het geskryf oor hierdie perspektiefverandering, en ek wil dit vir jou lees soos wat hy het geskryf in Afrikaans. Wat verander nou eintlik wanneer ek God vind, wanneer ek in sy teenwoordigheid is? Is ons omstandighede gunstiger? Nee. Word my liggaam nie afgetakel nie? Nee. Word ek nie meer moedeloos wanneer ek die Here ontmoet nie? Nee. So wat verander? Ek verander, sê hy.
Dis wat Asaf beleef. Ek verander. My perspektief verander. En miskien moet ons een geloofsonderskeiding vir die Here vra om ons te lei. Wanneer Here moet ek wegkyk van die wereld en vra dat U my verander? Dat ek anders sal kyk. Dat ek anders sal voel. Dat ek anders sal reageer. Perspektief wat verander. Maar daar is nog een derde en dit is vers 23 tot 26. Baie belangrike woordjies, gaan nou om te terugkom. Vers 23 begin met die woordjie toch. Toch was ek nog altyd by u, want u vat my aan die hand. Direkte vertaling sê, u vat my aan die rechterhand, sterk hand. U lei my met u raad, en aan die einde sal u my in ere by u opneem, ewigheidsperspektief. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. So 'n bietjie dink oor ons prioriteite, wat is vir ons belangrik? Kan jy regtig in eerlikheid sê soos asof niks is vir my belangriker as u nie? Vers 26, al is ek afgetakel na lichaam en geest, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Nogtans, toch, Asaf ontdek, toch, nogtans, ten spyte van, hoe ek en jy voel, word ons daaraan herinner, kan ons glo, die onsekerheid, die kommer van 'n geliefde wat siek geword het, ons weet nie wat voor en toe gaan gebeur nie, die examens wat kom, maak nie saak nie, nog steeds is God by my. En meestal vra dit 'n belydenis van geloof, eerder as 'n gevoel, want ons gevoelens is sondig, ons kan nie op ons gevoel staat maak nie, ons moet gaan op wat die Here vir ons sê, en ek moet dit glo en vertrou. Nog altyd was God by Asaf, sê die psalmdigter. Ons lees iets af van in Job 19 vers 25 tot 27 wat lees, ek weet dat my verlosser leef, uiteindelik sal hy op die aarde triomfeer. Selfs na hierdie siekte wat my vel weggevrit het, sal ek nog steeds lewe en ek sal God sien. Ek sal hom sien, my oë, met my eie oë sal ek hom sien, hom en niemand anders nie. Ek smag daarna met my hele lewe. Of soos ons gesing het aan die begin uit Habakuk, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Miskien is dit een van die kragtigste belydenisse om te sê, Here, ten spyte van, toch, nogtans, glo ek in U, weet ek U gaan voorsien, sal ek nog steeds jubel en juig in U. Sal ek dankbaar wees in alle omstandighede. Weet ek, U gaan nie my hand los nie. Dan sluit Asaf af vers 27 tot 28. Die wat ver van U af is gaan verlore, U vernietig die wat aan U ontrou is. Maar wat my aangaan, vers 28, dit is vir my goed om naby U te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al u werke bly vertel. Mag jy dit vandag beleef? Mag jy dit ook bely in elke ongunstige lewenssituasie? Elke keer as jy in die teenwoordigheid van God ingaan. Mag sy nabyheid vir jou goed wees. Ek wil graag dat ons afsluit met ons geloofsbelydenis. Want een geloofsbelydenis is 'n nogtans ding. Al lyk die wêreld vir ons die mekaar, al is dit verward, al is die goed wat ons in die nuus lees, maak ons bang, al vlug, gaan mense uit ons land uit en gaan bly elders, vir veiligheid of watter rede dit ook al mag wees. Steeds glo ek in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Jy kan net so bly sit en dan gaan ons saam met mekaar ons geloof bely hardop saam met my. Daarna gaan ek vir ons voorgaan in 'n gebed. Bely saam met my hardop jou geloof en ons doen dit in die volgende woorde.
Ik glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Here, wanneer daar daar kom, en die kracht van ons wegneem, wanneer ons moegheid ons soos een misbank oordekken, en ons uitsicht versper soos in 'n donker nacht, wanneer ons begeerd is, en ons ongeduld, en ons woede opgewek word, wanneer ons harte bewe van angst, vir alles wat nog kan gebeur, dan, Heere ons God, leer ons dan, en versterk hierdie oortuiging in ons harte, dat ons ook in hierdie lewe aan U behoort. Heere, dit is vir ons goed, om U nabyheid te ervaar. Amen. Mag die nabyheid van die Here vir jou nie net 'n geloofsding wees nie. Dit is 'n stukkie realiteit. Asaf sluit af, ek sal van al U werke bly vertel. Mag dit ook ons getuienis wees in die geloofsgemeenskap, ook in die wêreld, dat God se nabyheid vir ons goed was. Ek het een of twee afkondigings, en het voel nou so of ons iets onderbreek, maar dit is goed wat vir ons belangrik is, om onder die aandag te bring. Die eerste is baie dankie vir die verjaarsdag inry padcafé van vrijdag aan, so tussen deur die wind en die reën was het wonderlik geweest om so paar gesigte te sien. Oral het ons gehoor hoe lekker die cupcakes ook was. Dankie vir elkeen wat bestelling geplaas het, vir elkeen wat gehelp het, vir elkeen wat iets voorberei het, baie dankie. Broers en Sunay, baie dankie vir julle voorloop en die by mekaar hou van die touwe ook in hierdie tyd, ons waardeer dit. Die gemeente is 48 jaar oud gewees donderdag, daarom die verjaarsdag en ons is nog op pad, dat ons die 50 jaar feestvieringe kan hou van die gemeente. Laaste afkondiging, tweede laaste verskoning, dankoffers, ek het nagelaat om dit verlede week te sê, by die deure, jy kan by enige van die deure uitgaan, is daar mandjies, plaas asseblief die dankoffer daarin. Wat ons sal doen is, ons sal 10% van die dankoffer gaan ons vir die traditioneel deure dankoffers, wat vir verskillende organisaties geoormerk word, gaan ons dan wel vir hulle gee, omdat allemaal maar afhankelijk is ook van die bydraes wat gegee word. So, hoe die Here hier ook al lei, dit wat daar is, gaan ons 10% gee vir die betrokke organisasie wat vandag se deurkollekte sou kry. Laaste afkondiging, in die Helle Hoogland gaan u ook sien, daar is weer die vormpie vir volgende week, vul hom in, bring hom saam, maak so 'n bietjie die proses makliker. Wat ons ook gedoen het, ons het 'n aangepaste program vir Oktober en November in die Helle Hoogland ingesit, want alles het verander, goed het rondgeskuif, so jy kan so 'n bietjie daar gaan kyk, onder andere is al die eredienste 9:00 in die oggende, so, en dan sal ons teen einde November, begin December behoort ons volgende jaar se jaarprogram vir u beskikbaar te. Gaan kyk gerus daarna en maak solank ook, doen solank ook die beplanning rondom dit. Vriende, dit is die afkondigings. Ek bid regtig dat jy 'n wonderlike week sal beleef. Dankie dat u hier is.
Dank je dat je ingeskakeld bent bij ons. Ons vertrouw dat die woord van de Heer ook in jouw leven zal neerslag vind. Ons sluit af met vonk 71, waar ons sing die trouw van de Heer is groot. En mag ons ook verder in ons leven dit beleef. Ons staan en sluit ons af met vonk 71, vers 1 en vers 3. Seën van die Here, sodat jy ook sy nabyheid mag geniet, daardoor versterk en bemoedig kan word in die lewe. Mag die Here jou seën en beskerm, mag hy tot jou redding verskyn en jou genadig wees, mag hy jou gebede verhoor en aan jou vrede gee, sodat ons nog verder van al sy goeie werke kan getuig. Amen. Bid u 'n wonderlike en 'n geseënde week toe en hoop ons sien u weer volgende week. Totsiens.